dit nou matriek. Ek dink 'n 20-jarige man was al harde waard geweest in daai stadium. Ek dink was omtrent 13 jaar. Toe die vijand lewig op ons begin vuur en ook op daai stelling. Ek kan 40 vuurpyle in 23 sekondes kan jy hulle afvuur. Dit is die brutaalste vorm van oorlog.